Eksodus 14 vers 10 tot 14. Toe die farao nader kom sien die Israeliete skielik die Egiptenaars sit hulle agterna. Hulle het baie bang geword en benoud na die Here geroep. Hulle het vir Moses gesê: "Is daar nie begraafplek in Egipte nie dat jy ons saamsleep om in die woestyn te sterwe? Wat het jy ons aangedoen dat jy ons uit Egipte laat trek het? Ons het jou mos in Egipte gesê om ons te laat staan dat ons vir die Egiptenaars werk. Dit is vir ons beter om vir hulle te werk as om hier in die woestyn om te kom." Maar Moses het die volk geantwoord: "Moenie bang wees nie. Staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle die Egiptenaars nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg." Moses het die Israeliete wat slawe was in Egipte uit Egipte uitgelei. Hulle is op pad na die beloofde land en dan kom hulle daar by die Rietsee en dan wanneer hulle omkyk, dan hoor hulle en hulle sien die stof van die Egiptenaar se leer wat aankom, want die farao en die Egiptenare het skielik besef hulle het 'n fout gemaak om die Israeliete te laat trek en hulle sit hulle met hulle leermag agterna en nou is die Israeliete bekommerd, hulle is bang. Aan die een kant is die see en aan die ander kant kom die vyand op hulle af. En hulle is bang en dan kla en kerm hulle by Moses. Hulle sê: "Hoekom het jy ons nie liever uitgelos nie? Hoekom het jy ons nie in Egipte land gelos dat ons liever daar as slawe gewerk het nie? Dit sou vir ons beter gewees het." Maar vir julle wat antwoord Moses? Hulle sê: "Moenie bang wees nie. Staan vas. Kyk vandag hoe die Here julle gaan red, want soos wat julle die Egiptenare nou na julle toe sien aangejaag kom, so sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly julle maar kalm. Die Here sal vir julle veg." En ons weet hoe dit geëindig het, né? Moses het sy kierie opgelig en die see het oopgekloof. Die Israeliete het droogvoets deurgetrek en die Egiptenare het almal verdrink. Hoekom? Want vir God is niks onmoontlik nie en hy's getrou en hy red sy kinders. Hy kom deur vir ons. Ek weet jy staan nie vandag letterlik met jou rug teen die rooi see nie. Daar storm nie letterlik 'n groot leermag op jou af nie. Maar dalk is dit hoe jy vandag voel, wat jy beleef 'n persoonlike krisis. Jou huwelik is dalk op die rotse. Siekte bedreig jou lewe. Jy's bekommerd oor 'n kind, oor 'n geliefde. Jy's in 'n finansiële krisis. Jy's dalk depressief, dalk eensaam, dalk is jy verslaaf. En jy weet nie meer watter kant toe nie. Jy voel vasgekeer. Daar's 'n reuse struikelblok reg in die middel van jou pad. Onthou dan, niks is vir God onmoontlik nie. Soos wat hy die Israeliete deur die Rooi See laat trek het, soos wat hy hulle gered het, so sal en so kan hy jou ook red. Al lyk die situasie hoe hopeloos, vir God is niks onmoontlik nie. Daar is so 'n mooi storie van 'n klein boer wat eendag op pad was dorp toe met sy vrag vrugte om dit te gaan verkoop. En toe kom hy en daar's 'n groot klip reg in die middel van die pad en hy sukkel met sy perd om dit weggesleep te kry. Al die ander mense het net rondom die klip probeer gaan, maar hy het gedink: "Nee, ek moet die klip wegkry, want as ek dit nie wegkry nie, gaan dit ook 'n struikelblok vir iemand anders wees wat dalk na my kom." En alhoewel die dag omgegaan het en hy te laat in die dorp sou aankom om sy vrugte en sy groente te verkoop, het hy aangehou sukkel totdat hy die klip uiteindelik uit die pad gesleep het. En weet julle wat kry hy daar waar die klip gelê het? 'N sak vol goue munte. God kan ook jou krisis, jou struikelblok, jou klip gebruik as 'n geleentheid om die Almagtige in aksie te sien. Dankie Here dat niks vir U onmoontlik is nie. U ken my probleme, U ken my krisisse, U ken my bekommernisse, Here. Ek bid dat U dit sal oplos soos wat U dit graag wil oplos en ek bid dat ek U werk, die werk van die Almagtige God, in aksie sal sien in my lewe. Amen.